Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker dat jy saam is. Dankie, dis bly 'n voorreg. Ek glo en ek vertrou dat hierdie help jou in jou geestelike lewe. Nou ons praat oor hierdie innerlike krag en iets van hierdie innerlike krag wat ek en jou ontvang is, dit maak my en jou 'n saad. 'n Saad wat moet vrug dra en die wêreld 'n beter plek moet maak met Jesus natuurlik as gevolg van Jesus. Maar hierdie saad wat ek en jy is nie outomaties dat ons vrug dra nie. Daar's kompetisie. Die saad kan doodgaan, die saad kan geëet word, die saad kan net nie ontkiem nie of wat ook al. So ons gaan praat oor hoe kan ek my lewe leef dat ek vrug dra. Die eerste beginsel is die grond, dit waarin jy jou lewe plaas, die environment, alles om jou. Hoe jy praat, hoe jy dink, die mense met wie jy meng, alles is die environment, die grond van jou lewe waarin hierdie saad val. Kom wat kyk wat sê hy, Lukas 8:15 sê, maar die saad wat in goeie grond val, is die mens wat met goeie en opregte hart wat God se boodskap hoor, daaraan vashou en konstant 'n groot oes oplewer. Jy sien, hierdie saad moet in goeie grond val. En wat's in die goeie grond? Duisternis, donkerte, né? Baie keer dink ons die donkerte is verdoemend, dit is doodmaak. Nee, jy moet in solitude gaan. Jy moet in stilte gaan. Die saad moet tyd kry om te ontkiem. Die drome binne in jou moet tyd kry om te dink, te mediteer elke oggend. Is vir my donkertyd. Dit klink snaaks, ek weet ons sit in die lig, maar is donkertyd, dis ek alleen, is in my stilte. Dis daar waar ek luister en hoor en vra en sê, Here, praat met my. Jy moet isolasie hê vir die saad om te ontkiem. 'n Saad moet in die grond val en wanneer hy in die grond is, word hy toegemaak. Dis donker. En ek weet, dit kan voel soos, Here, waartoe gaan U met my lewe? Here, wat doen U met my lewe? Here, wys my die pad. Stadig maar seker in die duister wys hy die lig. Ons gaan daaroor praat, maar stadig maar seker in die duister. So, maak seker jy het goeie grond, donkerte waar die saad kan ontkiem. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie keer isoleer U ons. Ons verloor werk, ons verloor vriendskappe. Ons het net ewe skielik in ons lewe tyd en dan wonder ons hoekom. Here, daai donkerte, daai isolasie is dat die saad in goeie grond kan val en die saad kan ontkiem en die saad kan vrug dra, maar dit kan nie gebeur as hy nie eers in goeie grond val nie. Here, ek bid vir elke persoon wat sê, Here, gebruik my lewe. En dan dink ons die paaie gaan oopgaan voor ons, maar eers gaan dit in isolasie wees. So Here, ons gee ons lewe en as ons in stilte moet wees, in donkerte, dis reg, Here. Ons gee ons lewens vir U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.